Middag. Ja, wat is het? Wat is fout? Nee, niks. Ek wacht vir my boete, hy sê ek hem op die teerpad. Nou, kom staan jy hier? Nee, ek het my boete gebel, hy sê ek hem op die teerpad. Het oom een pap wiel gekry? Nee, net een pap wiel. Oom. Ja, wat is het? Smaal vir my. Thank you.